Welkom terug by die Groot Ontbyt en ons is in die kombuis saam met Willie Strauss. Goeiemôre, Willie. Môre, Pierre. Gaan alles goed? Weet jy, toe ek laas gekyk het, ja. Toe was dit nog daar. Dit was daar en ons belangstellend. Praat oor hierdie boek net gou vinnig. Dis kom ook die mense hier ding hier het is om eintlik op die boek nie te sit. So. Die boek van jou sinkhuisresepte, as ek dit nie mis het, is dit nommer 4 op die Afrikaanse kookboeklys. Jy doen jou navorsing. Dit is hoekom ek so lief is vir Pierre, want hy doen sy navorsing. Ek het kontakte wat my hierdie goed stuur. Ek weet, dis soos ek ken mense in hoë en lae plekke. Korrek. Dit is nou maar net dit is 'n belang in plekke of plekke? Plekke. Plekke. Jy klink nou soos ek ken mense in plekke, maar dis is ja, dis twee verskillende plekke. Ja. Nou maar Willie, kom ons praat 'n bietjie oor wat ons vandag gaan maak. Kyk, ek het nou nie vir jou eers gevra voor die tyd toe die kameras af was nie, maar as daar 'n koue koolslaaierige ding by is en daar's 'n wit sousie, dan het jy my. Dan het ek jou. Ja. Wat jy is amptelik nou myne. Ons maak 'n koolslaai en hy is laag in koolhidrate. Koolhidrate. Ja. Slim. So kom ons nie baie uit nie. So jy weet jy moet help. Ek gaan jou vra om vir ons hierdie te sny so lank. Nou maar staan op sy, of jy kry 'n pit in die oog. Maar kyk, is 'n Chinese enetjie. Kyk hier nou, klein oë. Klein, rarig. Ja. Mos. So wat ons het, ek gaan dit sommer in hande meet. So jy het 3. Ja. Dit is presies wat ek sou gedoen het. 3 hande witkool. Ja. En ek moet nogal sê, die kool op hierdie stadium is baie lekker. Dit is asof, ek weet nie of ek my verbeel nie, maar die kool is half soeter. Soeter kool. 3 hande. Jy is die enigste een wat kos afmeet in hande. Dis net oor ek die maatbeker by die huis vergeet het. Hierso. Waar gaan jy daai sit? Hierso maar. Hierso. Ah, so. Ek wou dit so maak en toe dog ek, hou vir jou in. Jy is by uitgeleese geselskap. En dan gaan ek met die saus begin. Ja, want nou dat jy dit noem, dat ons klaar kry, ons my bakkies moet skoon wees vir die huis. Dit is 1 koppie. Oh, ja, ekskuus, ja, maar nee, ons hoef dit nie te fyn te sny nie. Ons hou van tekstuur omdat ons nog tande het. Nee, kyk net of jy my tande. Ek kyk net of jy nog. Ons weet ons eie Farrah Fawcett het tande. Ja, daar op die bank. En mooi is. Ja, want kyk, dit sprankel weer vanoggend. Dit skyn asof dit tandepasta verkoop. Liggie. So dis 1 koppie mayonnaise. Jy kan dit self maak. Mayonnaise? Ek koop dit, ja. Nee, dit is te veel moeite. Daar's te veel dinge in die lewe wat lekkerder is. Hoekom moet jy nou eie mayonnaise maak? Weet jy, daar's 'n lewe daar buite. Ek koop dit. Jy kan verkies wat se brand, nie brand nie. Handelsnaam. Handelsmerk dalk. Handelsnaam, merk jy wil koop. Ja. En daarby sit ons 25 na 30 ml soet chili saus. Nou ontspan, jy gaan nie brand nie. Jy gaan ook nie 2 keer brand nie. Jy gaan glad nie brand nie. Dit gee net 'n ekstra geur. Die soet saus. Dis die soet saus. So ek gaan hom ja, solank hiermee meng. Ek weet dis nie 'n mooi prentjie nie, maar ons is nie bang nie. Dan is hy 3 hoenderborsies, sny hy op, weer eens nie te klein stukkies nie. Baie mooi. Al wat ek het. Nog so, asseblief. Okay. Dit is ek in my Chinese klasse geleer. So, en laat ons na hierdie toe, dan braai dit, ek vat gewoonlik so 'n bietjie suurlemoensap of 'n bietjie sommer lemoensap of die hoendertjie, braai hom gaar, nie dood nie. Mens moet ook nie kan red nie, want ek hou nie van 'n rou hoender nie. Maar jy gee hom genoeg spices en sout, né? Ja. Dis nie soos ander goed wat daar 'n ander ding is wat sout vir hom gaan gee later. Nee. En as jy hoender nie aanvanklik sout nie voor jy hom gaar maak nie, is hy bland. Korrek. Is hy smaakloos. Ja. So dit is belangrik, dan in daai selfe sous van die hoender braai jy dan jou mielie. Weet, 'n mielie in 'n mes is nie altyd 'n goeie ding nie, maar dan sny ons net die mielies af. Ek vind dit gee meer geur as jy dit so doen. En veral as hy gebraai is. Yes. Veral as hy gebraai is. En nou is hy mos nou in daai geure van die hoender. Wat het jy op daai mielie gesmeer? Het jy hom net bottertjie? Botter, dis letterlik. Ek braai my hoender in botter en 'n bietjie suurlemoensap. En dan gebruik jy daai botter. Ja. O, dis lekker, want kry jy nou daai souterigheid ook van die botter op die ons moet vir een hê met keelmielie. Ja. So jy proe, dis nou nie asof dit nou oor dat dit nou vir jou gaan klap in jou kop en sê proe my, soos 'n kind wat te veel rooi koeldrank gedrink het nie, maar dit is subtiel, is dit daar. Kyk hoe mooi vang jy 'n stukkie. Nee, ek eet hom maar van die tafel af om dit skoon te hou. Gaan dit mond toe. Ja, wel wat nie mond toe gaan nie, moet oor die skouer gaan. So dit drie putte optel hier onder. Kip. Ek het nuwe hoenders gekry, so ek kan hulle gaan haal. Jy kan, hulle gaan jou besig hou in die ateljee, maar jy is welkom. So, ja wel, ek weet nie of hulle lewendig gaan uitloop nie. So, daar het ons dit. Dan het ons een standaard bak. Dan vat ons een hand, twee hand van die bleekkool. Drie hand van die bleekkool. Ek weet nie of ek vanoggend so slordig nie, maar daar is dit. Ons vat so een groot hand van die mooi kool. Van die mooi kool. Dan begin ons dit sommer klaar met die hande te meng. Ons hou nie vir ons aanstellerig nie. 'n Lawwe idee. Hierdie perskool is altyd baie lekker as jy hom pekel, nie? Ja. Maar hy verloor kleur en dit maak my mal. Kleur. Ja, dit is ook. Dan is dit so, ek weet nie. Maar die smaak daarvan is baie lekker. Sal dit help of bydra of werk as 'n mens so 'n bietjie van 'n gepekelde kool ook hierby insit? Dit sal fantasties werk. Ja, net so om 'n bietjie van suurigheid in te gee. Ek het dit nou nie hierdie keer nie, maar wat ek die vorige keer bygesit het, is bosbessies. Hoor vir my hoe Afrikaans ek nou. Blueberries. Cranberries. Cranberries, o die rooitjie. Ja. Dit is baie lekker so want is ekstra kleur. As jy agurtjies of gherkins of jy kan eintlik, is hierdie 'n slaai wat jy enige iets mee kan maak. Dis 'n oogslaai. Ek sien jy maak kleure. Daar's pers, wit, groen, geel. Dit gaan oor die kleur. Kyk nou hier. 'n Mens eet op die einde maar die helfte van die kos met jou oë. Dit is waar. Jy proe dit nie, maar jy eet hom. Korrek. Maar ek het al teleurstellings gehad soos in my lewe. Jy is seker mooi kleur maar proe dan niks. Na niks, proe soos broekrek. Lelike staatsuitveer. Dan is dit die hoender. Ons strooi die, het ons nog tyd? Ja. Hoorie, is jy 'n fan van 'n slaai ordentlik meng? Want kyk, mense kry mense wat 'n slaai vat, veral 'n pasta slaai, dan werk hulle hom so deur. Dan wil ek so half sê my magtig mens. Hou op die ding deur mekaar krap in die bak. Los hom net so. Ek kan stukkie skep. Weet jy, ek hou van 'n slaai wat gemeng is, as dit nodig is. En wat ek daarmee bedoel is, soos hierdie lyk nou verskriklik visueel, lyk dit soos 'n skildery, 'n Monet. Hoor ek ken tot skilders. Het dit gou gegoogel. Nee, jy ken hulle. Maar hier moet nou 'n saus opkom. So dan is dit goed om hom 'n klein bietjie deur te werk. Ek gaan hom nie doodmeng. As die sousie van nature deurloop, soos 'n vinaigrette byvoorbeeld. Nee, ja, as dit nou 'n dikker sous soos hierdie is, dan gaan ek dit nie roer nie. Okay. Want kyk, dit lyk verdag. Ek weet nie, dit lyk nie vir my soos mooi. Die saus maak die besigheid toe eintlik. Hierdie is die kool nie die saus werd nie. Dis sy dankie. Die saus maak, ja. So ek gaan hom 'n klein bietjie meng. Jenna, ek dink jy moet nader staan. As jy wil proe. Ek gaan jou nie dwing nie, maar ek gaan jou wil aanbeveel dat jy moet kom. Jennifer, is jy 'n slaai mens of is jy 'n vleismens? Ag man, iets van al twee. Dit hang af wat se slaai en wat se. Dis met die mooiste mense naby in die middel. Ag. O, jy bedoel in die middel. Ag liefie. Ek het hierdie ou lepeltjie wat 'n vurtjie wat ek geraak het. Gaan jy vir ons 'n stukkie skep? Ek gaan vir julle skep. Ek probeer daar nou nog 'n bietjie. Maar kyk, volgende keer gaan ons 'n kleiner handjie kool insit, nee. Ons gaan 'n kleiner handjie van hierdie, maar ons gaan 'n groter handjie met daai. Met daai die het was 'n bietjie ooruywerig, maar dit is okay. Skep ons dat ons wag, kyk, mooi. O, dit lyk pragtig. Nou gaan ons vir julle skep. Ja. Nou, laat ons 'n bietjie slaai eet. Sien uit. Daai lyk lekker, Jennifer. Wag, ons moet alles in pers ook in hê. Jy sien, dis nou die ding wat ek sê, as 'n slaai gemeng is, dan moet jy grawe vir goed. Dit is wel, maar dan kry jy mos nou ook weer daai oom wat te veel drink en dan skep hy al die hoender. Ek hoor jou. Van bo af. Dan kry jy letterlik Ja, so oor net so bo. ja. En in die tyd wat ek inkom, Ja. is dit net die blare. Ek hou nie van daai ooms nie. Ek En dis mal daai oor wat so, mayonnaise sousie. hulle bewe so nader om jou mos te soen ook. Ja. Môre my kind. Ja. Môre, kom nie Nou ja, so. Kom baie gee my dankie 'n Willie, hierdie is koelsoen. heerlik. Dis 'n plesier. Iemand het nou net vir my gesê, "Ag, julle sê altyd dit is lekker." Kom maar dit Ja, is lekker. Hulle betaal ons daarvoor. Ja. Willie, baie dankie dat jy kom kuier. Asseblief Kersgeskenk, hou my op nommer 2. Sinkhuisresepte. Kan ook maar wees. Die kool is toe die sous werd. Nou ja, dis dan dit. Willie Strauss, dankie vir jou moeite en mens wees. Lekker hier Jennifer. As ons terugkom en gesels ons 'n bietjie oor sosiale media en oor 'n ongelooflike veldtog wat kinders help wat mishandel is. Cool.